Goeiedag. In hierdie video gaan ons kyk na gewone breuke. Ons gaan hulle vergelyk deur skatting en insig. Ons gaan nie klomp wiskunde gebruik nie. Ons gaan spesifiek hierdie breuke met mekaar vergelyk. 3/8, 4/5, 1/3, 2/20, 5/9, 3/4 en 11/12. Ek wil graag hê jy moet gaan kyk na die video. Jy moet net tik op YouTube. Wiskdou breuke, wat is 3/4? As jy nie vir my duidelik sonder om te twyfel kan verduidelik wat is 3/4 nie, gaan hierdie video nie baie sin maak nie. Goed. Hierdie werk hoort in graad 4, 5 en 6. Graad 4 kinders raak het gewoond 5 woorde te ken en 6 doen dit vir hersiening. Indien jy nie gaan verstaan wat ek presies hierso sê oor hierdie vraag nie, dan beteken dit jy verstaan ook nie hierdie video nie. Hulle sê hierso, wat is 3/8? Verduidelik dit in woorde. Jy moet iets soos die volgende kan sê. Ek vat 'n pizza, sny hom in 8 ewe groot dele. 3 van daai dele is 3/8. As jy dit nie met gemak kan sê en verstaan wat jy doen nie, jy kan praat van 'n appel en 'n snytjie brood of enigiets, maar jy moet kan sê, ek sny iets in 8 ewe groot dele, 3 van daai dele is saam 3/8. Wat ek van jou verwag in hierdie video is die volgende. As ek vir jou sê, wat is 3/8, moet jy eers vir my sê, 8/8 is 'n hele, so die helfte van daai 8 is dan 4/8 is 'n halwe, 2/8 is 'n kwart, en 6/8 is 'n 3/4. Hierdie onderste twee is nie vir my belangrik nie, maar jy moet my kan sê, hoeveel achtstes maak 'n hele, en hoeveel achtstes maak 'n halwe. Dit moet jy met elke breuk kan doen, wat ons nou gaan gebruik. Ons gaan spesifiek hierdie breuke met mekaar vergelyk net nou, maar eers wil ek net hê jy moet die volgende verstaan. 3/8, 8/8 maak 'n hele as ons met achtstes werk, en 4/8 sal 'n halwe wees. So 3/8 is minder as 4/8, so dis selfs minder as 'n half. Nou kyk ons na 4/5, ons weet 5/5 maak 'n hele, en 2,5/5 maak 'n halwe. Jy het dalk nog nooit in jou lewe van so iets gehoor nie, maar dink 'n bietjie daaroor. Die helfte van 5 is mos 2,5. Dit gaan nie hier oor skryfwerk nie, dit gaan dat jy verstaan wat ons doen. Wat ek nou wil hê jy moet verstaan is dat 4/5 is baie naby aan 5/5, so dis amper 'n hele, 1/5 minder as 'n hele. 1/3, 3/3 maak 'n hele, en 1,5/3 maak 'n halwe. So 1/3 is minder as 'n halwe. Nou 2/20, 20/20 maak 'n hele, en 10/20 maak 'n halwe. 2/20 is dus baie minder as 'n half. Nou kyk ons na 5/9. Eerstens 9/9 maak 'n hele, en 4,5/9 maak 'n halwe. Nou 5/9 is meer as 'n halwe. 'n 3/4 moet jy sommer so uit jou kop uit vir my kan verduidelik, maar ons gaan dit ook op die ou manier doen. Ons sê 4/4 maak 'n hele, so 2/4 is 'n halwe. Hierdie is tussen 'n hele en 'n halwe, meer as 'n halwe. Laaste enetjie op hierdie manier, 11/12. 12/12 sou 'n hele gemaak het, so 6/12 is 'n halwe. Hierdie 11/12 is baie naby aan 'n hele, kort net 1/12. Ek aanvaar hierdie vooraf goeders wat ek nou vir jou gewys het, is in jou kop. Nou gebruik ons hierdie goeders en dan vra eerstens vir ons, vat hierdie breuke, kyk wie van hulle is kleiner as 'n half. En dan gaan ek hulle in die ander vra ons, wie is groter as 'n half. So soos ek hulle kry, gaan ek hulle of hier inskryf of hier onder inskryf. Eerstens gebruik ons 3/8. Hy is kleiner as 'n half, want 4/8 net nou was 'n half. 4/5 is meer as 'n half, want 2,5/5 was net nou 'n half. 1/3 is weer kleiner as 'n half. Dan 2/20, wat sê jy? Ja, hy is kleiner as 'n half, want 10/20 sou 'n half gewees het. Nou 5/9, wat sê jy? Ja, hy is groter as 'n half, want 4,5/9 het ons net nou gesê is 'n halwe. En net so is 'n 3/4 groter as 'n half, en 11/12 groter as 'n half, want is amper 'n hele. Onthou, hierdie video gaan oor skatting, nie oor presiese wiskunde uitwerk nie. Die volgende vraag vra hulle vir ons, rangskik 3/8, die 1/3 en die 2/20 van klein na groot. Wat een dink jy is die kleinste, sonder om 'n klomp wiskunde te gebruik? Jy behoort vir my maklik te kan sê dat 2/20 sal die kleinste wees, maar die 3/8 en die 1/3 in graad 4, 5 en 6 is nog moeilik om te kies. Die regte antwoord is dan 1/3 en dan 3/8, maar dis nie doodbelangrik nou nie. As jy die sou omruil, sal dit nog steeds 'n goeie antwoord gewees het. Kom ons kyk 'n bietjie hoe sal ons dit doen. 1/3 is baie minder as 'n half en 3/8 is nader aan 'n half. Dis maar omtrent hoe jy daarna moet kyk, maar dit is oop vir bespreking. Jy hoef nie presies reg te wees hier nie. Ons gaan jou later leer om dit presies met ekwivalente breuke uit te werk. Laaste vraagie van die video, hulle sê rangskik hierdie 4 nou van klein na groot. Die eerste een wat ek hoop jy sal raak raai, is hierdie een, want hy is net bokant 'n half en ver van 'n hele af. Hierdie een en hierdie een kort een stukkie om by 'n hele uit te kom. Ek hoop jy kry jou kop daarom, so hy is die kleinste definitief. Daar kort 4/9 by hom. Dan sal die volgende een groter, 'n 3/4 wees. Hier kort 'n groterige stuk om by 'n hele uit te kom. Groter as die 3/4 is dan die 4/5, want hier kort ook 'n stuk, maar 'n bietjie kleiner stuk as by hom. En dan kry ons 11/12, want daar kort net 'n klein stukkie om by 'n hele uit te kom. So van klein na groot sal hulle so lyk. As jy nie hierdie heeltemal verstaan nie, is dit nie doodbelangrik nie, want ons gaan vir jou wiskunde leer hoe om dit te doen, maar dit is goed in wiskunde om 'n aanvoeling te hê en te kan raai en te kan skat wie is groter en wie is kleiner, al maak jy foute. Hier gaan dit nie oor reg en verkeerd nie. Dui asseblief aan of jy van die video gehou het al dan nie en teken gerus in op die kanaal. Indien daar enigiets oor breuke is wat jy nie verstaan nie, kan jy vir ons die probleem met 'n WhatsApp fotootjie aanstuur na hierdie nommer toe. Dan sal ons vir jou die probleem probeer oplos en so gou as moontlik verniet 'n antwoord terugstuur. Geniet die breuke.